Mense, goeiemôre, shalom groete van my kant, Frik Weideman, en welkom by my bakkie boodskap. Dis weer eens 'n pragtige oggend hier in Namakoland. Nou mense, jy het vanoggend opgestaan, jy's dalk op pad werk toe, jou gedagtes is vol oor wat jy hierdie week wil doen, en uiteraard lê daar 'n week voor jou. Maar hier kom die vraag wat alles gaan verander. Kom ek stop gegaan. Wat gaan met jou bespreek? Hier kom die vraag, wat alles gaan verander hierdie week. In wie se oë lewe jy? Sjoe Frik, wat bedoel jy daarby? Kom ek vra jou weer 'n keer, in wie se oë lewe jy? Onthou jy vir koning Hiskia in die boek van 2 Konings hoofstuk 18, waar hy koning geword het oor Juda. En die woord sê in vers 3, hy sê dat Hiskia, toe hy koning geword het dit gedoen wat reg was in die oë van Jahwe die Almagtige, die Heilige van Israel, soos wat sy vader Dawid dit gedoen het. So hy het dit gedoen, hy het geleef, dit wat reg was in die oë van ons hemelse Vader. Nou kom die vraag, in wie se oë lewe jy? Hiskia het nie goed gedoen waar hy eers aan mense gedink het nie. Hy het nie goed gedoen wat maklik was of wat gewild was nie. Hy het dit gedoen wat reg was in die oë van Skepper lewende God. Wat het hy gedoen? Hiskia was radikaal. Ek het gehou van dit wat hy gedoen het. Ek beskou hom as die klein Dawid. Hy het afgode verwyder. Hy het die heilige boomstamme op die bergtoppe het hy gaan afkap. Hoor mooi. En Hiskia het teruggekeer na suiwer aanbidding. Hy het nie dit gedoen vir gewildheid of om mense enigstens te behaag nie. Hiskia het dit gedoen sodat die koninkryk deur hom kon vloei. Hiskia het dit gedoen wat Vader behaag het. Ek wil weer langs die pad stop. En ek wil weer vir jou vra dat jy hierdie week sal uitgaan en dit sal doen wat reg is in die oë van ons hemelse Vader. Moenie vra hierdie week, wat werk vir my nie. Moenie hierdie week gaan om dit te doen om ander mense te beïndruk, of selfs miskien as jy vir 'n maatskappy werk, jou bestuurder te beïndruk, of as jy in besigheid staan, die mense met wie jy dalk besigheid wil doen, hulle te beïndruk nie. Kom ek en jy gaan uit hierdie week, en ons staan op en ons staan uit vir sy koninkryk. Moenie vra, wat werk vir my nie. Vra eerder, dit wat ek doen, sal dit reg wees in die oë van Jahwe Wafai die Almagtige. Dit wat ek hierdie week gaan doen, selfs dit wat ek gaan dink, gaan dit in lyn wees, sodat ek leef in sy oë, soos wat hy dit vir Hiskia gesê het? Kom ek daag jou uit. Gaan uit hierdie week. Gaan doen dit wat jy moet doen vir sy koninkryk. Nie vir jou nie, nie om mense te behaag nie, nie dit te doen wat jy mee gemaklik is nie. Gaan doen dit wat radikaal is. Gaan breek die afgoderry. Gaan verwoes die heilige boomstamme wat mense aanbid. Help om mense te laat terugkeer na suiwere aanbidding. Moenie kompromieë maak met die klein goedjies nie. Kan ek iets jou sê? Groot deure sal hierdie week oopgaan wanneer jy gehoorsaam is aan die klein goed. Groot deure. Groot deure in jou werk, groot deure by jou huis, groot deure in jou huwelik, groot deure in jou gedagtes, jou optrede, en dan sal jy guns geniet by Skepper God, en jy sal guns geniet by mens. Hoekom? Want jy doen dit wat reg is in die oë van Jahwe Wafai die Almagtige. Wanneer 'n man of 'n vrou reg staan voor Elohim, dit wat Hiskia gedoen het. As jy wandel in sy weë, as jy wandel in sy gebooie, sy statute, sy instruksies, wanneer jy daarin wandel, hoor gou mooi, dan staan Elohim saam met jou voor mense, voor geleenthede. En dis vandag, hierdie maandag my gebed, dat ek en jy sal lewe wat reg is in sy oë. My laaste vraag, in wie se oë gaan jy hierdie week lewe? Mag die vrede van Skepper God met elkeen wees, geseënd is jy
vir hierdie week wat voorlê. My naam is Frik Weideman en dit was weer eens lekker geweest om met jou te kon gesels. Tot 'n volgende keer. Shalom.